ek is nie eintlik 'n baie groot fan van oysters nie. Maybe jy dit nog nie properly geëet nie. Dit is nogal nice. Ek het mos gesê. Van nou af moet ek seker mee na jou luister. Wel, wat kan ek sê? Never fear, Wyn. Priester is nie. Waar dink jy? Ag, ek voel net sommer net. Jy weet basically alles van my history met Daniel. En hoe spandeer jy soveel tyd saam? Ek weet niks van jou pa's relationships nie. Waar kom jy nou vandaan? Jy het altyd gevra waar ek dink en tyds waar ek gedink het. So, hoeveel girlfriends het jy al gehad? Ek like my relationships private al. Wat tussen ons gebeur, bly tussen ons. Ja, maar as jy iemand tyd is, het lyk om 'n bietjie van hulle verlede te weet. Ek dink jy is nodig om van ander vrouens te praat as ek hier by jou is. Ja.